Kom ons kyk wat maak hulle. Fian Roof wat ons hier so aan die gang kry vir die eerste helfte en is die fluitjie van die skeidsregter wat hier so blaas, gaan oor een van die Oakdale Bulle manne in die hande van De Vries. De Vries wat die bal het daarso. Durbanville wat dadelik druk sal wil plaas. Durbanville se 16de speler wat so klein bietjie nou hier so aan die gang kom, die skare van die skooliere van Hoërskool Durbanville wat hulle manne nou aanmoedig. Hier is van ene wat die bal daar invoer. Sterk skram van beide spanne. Gerrit van Williams vind vir Gordon wat 'n gat vind. Hy het baie spoed hierso. Gaan hy vir Erasmus weghardloop. Erasmus doen briljant om hom daar te kry. Briljante werk daardeur. Wat hulle hier probeer hier, want Roo wat gewoonlik agter die skram gestaan het vir skop, maar nou staan hy op die buitekanaal. Lyk so wat 'n oorkant skop kan wees. Na Karl Doyle toe. Bal wat reg bos vir Doyle. En dis Roo wat agter die bal aan hardloop. Roo en ek en Joshua Maxwell wat nie die in die doelgebied van Durbanville begin opwarm. Kan moontlik asof vir Jonathan in opgaan. Maar dis Rode wat goed doen om sy verdedigers daar te keer. In die hande van De Villiers, goed gedoen deur Kokemoer daarso. Van Eden gee hom daar vir Smit. Hulle probeer die dryfbalbeweging, maar word goed gekeer deur Durbanville daar. En dis van der Merwe wat losbreek daar. Hy het 'n gat voor hom gesien. Ongelukkig vir Durbanville. Net so uit die bloute uit. Durbanville wat oorspronklik goeie werk gedoen het daarso, maar van der Merwe wat 'n gat voor hom. Gordon wat aan lê paal toe hierso. Hy tref hom suiwer, is middel deur die paal hierso. En dit is 'n Hoër Landbouskool Oakdale wat eerste punt hierso in die eerste helfte aangeteken het. En dit is 'n Hoërskool Durbanville wat agter is. Die tuisspan 7-0 vir Oakdale. Soos helfte. Maar die aanvallende spel wil hulle net nie kan afrond nie. En is Nathan Lee Gordon wat ons weer aan die gang kry vir die tweede helfte in die hande van die kaptein Jasper Vieren wat die lyn nou hier aanval. Maar hy word goed geontmoet daar deur Karlburger en Adrian Smit. Maar Miller Jansen van Vieren, die kaptein, skool Durbanville vir ons en wen die skram. Progneri wat op die linkervleuelposisie staan. Dis De Villiers soos jy gesê het wat die bal daar opvat. De Vries wat goed doen om daar te keer. In die hande van Ferreira. Ferreira wat oor die lyn is. Goeie werk daar deur Oakdale. Goeie geduld gewys. En is Ferreira wat die punte daar so kry. Nathan Lee Gordon wat die ekstra punt daar lag by. Goed geontmoet daar so deur die plaasvervanger. Progneri weer na Erasmus toe. Erasmus wat 'n halwe gaping sien. Hy vind dit. Hy vind De Vries as 'n buitekant. Hy vind De Vries vir Erasmus as 'n binnekant. Hy gebruik dit nie. Gee twee fop aan gee met die ek dink hy moes dit dalk eerder vir Erasmus gegee daar aan die binnekant. Maar dis Roo wat nie die kantlyn gaan vind nie. In die hande van die sewe flank Bernard Badenhorst. Van Eden gee hom daar vir Burger, gee hom vir De Villiers. De Villiers wat 'n gat slaan. Die kaptein moet hom afbring, maar het aansluiting in die vorm van Adrian Smit. Adrian Smit wat nou baie veld gesien het voor hom, maar Tron wat goed gedoen het om agterna te sit. Van Eden gee hom daar so na XT en XT met die steekskopie deur. En dis van der Merwe wat die bal agterna sit. Wat sê die skeidsregter? Is dit 3? Nee. Bal Miller wat sy springers nou sal wil vind. Lyk so hy vir Jasper Rensburg gaan gooi. Hy vind vir hom, gee hom vir Jasper Vieren, die kaptein daarso. Wat 'n sterk loop loop hier deur Jasper Vieren. Progneri met bal in hand nou. Progneri wat halwe gop ek sien. Hy sien net hoe hy voor hom Erasmus aan sy linkerkant. Gee hom vir Erasmus. Durbanville. Progneri jou doring. Progneri. Ja nee, ek dink dit was actually goed dat hy hy gat gesien het en toe vat hy hom. En ek is bly hy het daar vir Erasmus gespeel. So ja, dus kyk of Roo nog 2 punte kan opsit. En dis Roo wat 2 punte opgesit het. Daar so vir Hoërskool Durbanville is nou blaaskans gekry. Wonder nogals wat sy impak hy op hierdie wedstryd sal hê. Ek dink ook daar gaan hom agter wyd versprei. Van Eden gee hom vir Van der Merwe, die eerste 3 drukker daar. Maar John De Vries ontmoet met 'n goeie duikslag daar vir Van der Merwe. Van Eden vind vir De Villiers. Dis die man wat nou net terugkom van die geel kaart af, wat 'n steekskoppie deursit. Dis nou Erasmus agter die bal aan. Dis Erasmus wat die bal toe uitgeskop het. En Miller wat die bal daar oorgooi in die hande van Adrian Smit. Breek twee verdedigers in die vorm van Kokemoer en Viljoen. Goeie platform vir Oakdale. Gee hom nou vir Badenhorst uit. Terbal wat hulle keer nou gaan moet ken. Oakdale met baie momentum. De Villiers gee hom nou vir Eksteen en is Eksteen oor die doellyn. Briljante werk daar deur Eksteen. Maar Is dit oh, Andy en dis hier Badenhorst wat 'n geel kaart voorgegee is. Nie seker waarvoor dit lyk vir wat dalk nou 'n bietjie geknak is, maar die geel kaart wat dalk 'n bietjie gaan terugbring. En die skop wat mooi terug inkom daar so deur Gordon. En die man wat die geel kaart gekry het, het sê hy's pad van 'n Hoër Landbouskool Oakdale wat wegstap as oorwinnaars 7-21 en die busrit terug na Riversdal toe gaan baie goed voel vir hulle.